Nou die vraag is met hierdie in gedagte en met die teks in gedagte, wat beteken hierdie teks vir my en vir jou in koninkrykstyd? In 'n tyd hoe ook waar ons die nuus oopmaak en lyk die ekonomie sleg, die mense word dag en nag vermoor, kinders kry seer. Dit is net nie, dit lyk net nie soos 'n hoopvolle tyd in ons land nie. So wat beteken hierdie teks vir my en vir jou? Hierdie teks help ons om te besef dat daar altyd hoop is, ten spyte van die moeilike tye. Dat ons hoop kan vind in die Here en nie in die aardse dinge nie. Maar hierdie hoop is nie 'n passiewe hoop wat beteken ons kan agteroor sit en lui wees nie. Dit beteken nie ek en jy kan net wees, okay, die Here is in beheer, so ek hoef niks te doen nie. Nee. Hierdie hoop is 'n aktiewe hoop wat ons uitdaag om ten spyte van ons finansiële skuld, van die slegte ekonomie, van die mense wat vermoor word dag en nag, van al die slegte dinge wat jy dalk beleef in jou lewe, dat ons nog steeds 'n verskil in die wêreld kan gaan maak en God se koninkryk sigbaar maak.